As ek jou moet beskryf, sal ek sag sing uit my hart. Een soent refrein in jou oor sien ek ons dans en in droom sien ek een kans verlos van alle pijn. Die nachtwind roer die doringboom, lê hier in my arms en droom. So helder soos die maan skyn, het die wereld achter ons verdwyn. Die nachtwind roer die doringboom, lê hier in my arms en droom. So helder soos die maan skyn, het die wereld achter ons verdwyn. Sal jy hier by my wees, altyd een en gees, selfs morgen, as die son ontwak. Lieve lewe leef voor, ek wil jou nie verloor, ons is vir mekaar gemaak. Die nachtwind, roer hier die doringboom, lê hier in my arms en droom. So helder, soos die maan skyn, het die wereld achter ons verdwyn. Die nachtwind, roer hier die doringboom, lê hier in my arms en droom. So helder, soos die maan skyn, het die wereld achter ons verdwyn. My hart is soet refrein. Die nachtwind roer hier die doringboom, lê hier in my arms en droom. En dit was Jean Casey met die liedjie getiteld Nachtwind. Jean, is so lekker om jou weer terug te hê. Hoe gaan dit? Gaan goed, baie baie dankie, is lekker om terug te wees. Die laaste keer toe jy hier was, het jy so pas jou enkelsnit vrygestel. Hoe het dit gevaar? Baie baie goed, ek het regtig goeie opkomst gevind daarmee. Mense het regtig baie geniet, so ek kan regtig nie klaar nie. Dit was great song geweest. Hierdie liedjie wat ons nou geluister het, waaroor gaan dit? Nachtwind is die typische song wat jou maak dink aan die samensyn sommer daai geliefde. Dis wanneer, ek weet nie of jy al in die middel van die aand wakker geword en jy hoor die bome ritsel so in die wind en net so voordat dit begin reën. Daai oomblik wat jy langs daai persoon lê en jy vergeet van alles rondom jou. En dis waar Nachtwind gaan oor daai liefde, oor daai samensyn. Waarmee is jy tans besig? Richelle, ek is tans besig met 'n paar goedjies, ek is baie opgewonde. Daar's 'n nuwe song wat uitkom, die liedjie se naam is My Hart Vertrek Na Jou. Baie opgewonde daaroor. Natuurlik werk weer saam met Loukie. Ek het 'n paar goed, byvoorbeeld, ek is besig met 'n YouTube channel type vibe ding, om 'n day in a life min of meer van, weet, van 'n musikant en 'n sanger te wys. So 2 keer, 3 keer 'n week wat ons dit wil uitsit. Ek het great ouens wat agter my staan. So ja, ek is baie baie opgewonde oor die toekoms. Enige planne vir die toekoms? Ek is besig met 'n paar shows wat ons natuurlik doen in die Weskaap, all over the place, en dan ook 'n tour wat ons beplan. So ja, dis maar waar ons aan doen. En dan kan mense my maar kry op Facebook en Instagram en kyk waar hulle my dan kan sien. Jean, is altyd so lekker om saam met jou te kuier en dankie vir die inloer. Baie baie dankie, Richard, ek waardeer dit en bless jou.